Genesis 10, so hier staan ons met nog 'n geslagsregister. So vir die van julle wat nog steeds nie glo dat ek wil die Bybel nerd knoppie in jou aanskakel nie, hierdie is praktiese geloof. Ek gaan jou nou weer reg bewys, want hierdie is 'n lekker Bybel nerd boodskapie. So as jy vanaand jou man wil beïndruk of dalk jou slim tiener, hier's vir jou 'n storie. Of as jy vrydag aand by die braaivleisvuur die slimste een daar wil wees, hier's vir jou 'n storie. Waar kom swart mense vandaan? Het jy al ooit daaroor gewonder? As almal uit Adam en Eva uitgekom het of later uit almal uit Noag uitgekom, hoekom lyk ons so verskillend? So die geslagsregister in Genesis 10 gaan oor die verhaal van Sem, Gam en Jafet. As jy nog bietjie onduister in duisternis lewe van hoe, wat is die doel van geslagsregisters, beveel ek aan, jy gaan terug na Genesis 5 deel 1, waar ek intens, waar ek pens en poetjies gaan sit het in die konsep van, dis die doel van geslagsregisters. Ek hou daarvan om dinge pens en poetjies te doen, wholeheartedly, heel hartig, want dis wat ek glo hoe God wil hê, ons moet hom lief hê. Hy wil nie hê, ons moet hom net van 'n afstand af lief hê nie. Hy wil nie hê, ons moet net distant friends wees nie. Hy wil hê, ons moet hom pens en poetjies lief hê, heel hartig, passievol, manies, intens. So die geslagsregister van Genesis 10 vertel die storietjie van Sem, Gam en Jafet, die drie seuns van Noag. So ons het gesels vroeër dat Noag was dronk. En die eerste seun wat daarop aangekom het was Gam. En Gam het gelag en met sy pa gespot en Sem en Jafet het daarop op die pa afgekom toe hy dronk was en hulle die pa se naaktheid bedek. Hulle het die pa geëer in daardie oomblik. Hulle het vir die pa genade gewys in plaas daarvan om die pa te veroordeel. En net daarna het Noag 'n vervloeking uitgespreek oor sy een seun Gam wat vir hom gelag het en met hom gespot het en vir Sem en Jafet wat hom goedgunstig was, wat vir hom genade gewys het, het hy geseën. Vir Gam het hy vervloek en hy het hom gestuur na Afrika toe. Vir Sem het hy geseën en Sem het in die Midde-Ooste gebly. Vir Jafet het hy geseën en vir Jafet het hy na die Weste toe gestuur. So volgens berekeninge was Jafet die vader van alle Europeërs. Volgens het jy al ooit die woordjie gehoor, antisemitisme? Ons allemaal ken die woordjie, dis mense wat teen die Jode is. En God sê later vir Abraham, allemaal wat jou seën sal ek seën, allemaal wat jou vervloek sal jy ek vervloek. En kyk bietjie wat gaan in die nuus aan, die mense wat saam met die Jode staan, met hulle gaan het goed, net so kantnota. So Sem was die vader van alle Jode, en Gam, die vervloekte een, was na Afrika toe gestuur. En ek glo Gam was die vader van al die Afrika-inboorlinge. Hoekom was daar verskille? Ek glo, ek het 'n bietjie navorsing daaroor gedoen, dat Adam en Eva en later Noag ook, onthou, hulle het baie oud geword, almal van hulle, hulle het 900 jaar oud geword. So hulle het nog die perfekte suiwer DNA in hulle gehad. En die perfekte suiwer DNA het 'n funksie in dit ingehaat wat kon mini klein evolusies weerstaan of uitvoer, ekskuus. Klein. Ek sê nie ons kom van ape af nie. Maar ek glo daardie smart DNA het hulle in staat gestel die Gam, die Afrika-inboorlinge, was baie meer in die son en dit het gemaak dat hulle baie donker geword het oor generasies. En die Europeërs, waar ons vandaan kom, wit Caucasian mense, was baie minder blootgestel aan die son en dis hoekom ons sulke ligte velle het. En Sem, Jode is het tussenin.